Sal jy antwoord as die Here jou roep, of is jou lewe te besig om vir hom plek te maak? Paulus sê vir ons wat dit beteken om regtig op die Here se stem te antwoord. Om te antwoord is meer as net 'n blote besluit. Kom ons lees in 1 Timoteus 3. Ons lees daarvan net vers 1. Dit is 'n betroubare woord as iemand na 'n opsienersamp verlang. Hy begeer 'n voortreffelike werk. Hierdie gedeelte maak 'n stelling wat in vandag se tyd nie geïgnoreer kan word nie. Paulus praat hier oor hoe 'n ouderling en diaken moet wees. Maar die kern gaan veel verder as dit. Dit gaan oor elke een se arbeid in die Here. Die kerklike ampte is net die sigbare deel van iets wat in ons almal moet wees. En daardie iets is 'n verlange na die voortreffelike. In daardie dae het dit nie net beteken dat jy 'n titel kry as jy op die kerkraad gekies word nie. Jy het nie net die titel van ouderling of diaken gekry nie. In daardie dae as jy gekies was as 'n ouderling of diaken, dan kon dit jou lewe gekos het. Want baie ouderlinge en diakens het 'n marteldood gesterf tot eer van die Here. So hulle moes bereid wees om, wanneer hulle in die ampt dien, die hoogste prys te betaal. Dit het nie net gegaan oor gemak nie. Hulle het gedien. Nou hierdie verlange is nie sommer net 'n begeerte na aansien gewees nie, maar dit was 'n hart wat sê, Here, ek wil u werk doen. Here, ek wil u kudde dien, ek wil u naam eer. Die ampte is gesetel in Jesus se kruisiging en opstanding. Om so 'n verlange te hê, kan slegs deur die Heilige Gees bewerk word. Maar dit is nie net vir die ampte nie. Dit is vir elke kind van God wat 'n verlange het na die voortreffelike. Hierdie verlange beteken dat ons hom in alles wil volg. Alles wat ons het, alles wat ons doen, alles wat ons is, in die kerk, in ons huis, by die werk, oral waar ons kom. Dit is 'n aanhoudende verlange na meer. Maar Jesus, meer van Jesus Christus, meer van sy liefde, meer van sy leiding, sy genade, meer van sy werk in ons lewens. Vandag beteken dit vir ons, vra jouself die vraag af. Antwoord ek as die Here my roep? Is my hart reg vir alles wat hy van my vra, groot of klein? Hierdie verlange na die voortreffelike is 'n hart wat altyd meer van Jesus wil hê en hom in alles wil dien. Gelowiges sal maklik in vandag se tyd sê, ek sal bereid wees om my lewe vir die Here te gee, om op 'n brandstapel vir die Here te sterf. Maar ons is nie bereid om te verlang om na die Here te werk nie, om vir die Here te werk nie. God roep ons almal om na die voortreffelike te verlang. Nie net die ampte in die kerk nie, maar in elke aspek van ons lewe. Laat hierdie verlange jou lei om alles vir hom te doen tot sy eer. Kom ons bid saam. Almagtige God en Hemelse Vader, werk met u Heilige Gees in elkeen van ons harte 'n verlange na die voortreffelike. Dat die manne wat u roep om in die ampt te dien, ouderling, diaken en predikant, dat u hulle sal roep en 'n verlange gee om te verlang na die voortreffelike. Maar ons weet dat almal nie dieselfde geroep word nie. Ons almal word nie vir daardie ampte geroep nie. Maar ons almal word geroep om te verlang na hierdie voortreffelike. Laat ons die voortreffelike soek, dat ons meer en meer van u wil hê, meer van die liefde, meer van die genade, Meer van u woord, meer van gemeenskap met u. En dat ons dit sal uitleef tot eer van u naam. Daarom bid ons dit in Jesus Christus naam alleen. Amen.